Of het so windie ingestap gekom en gesê ganger of 'n ryer of Pastoor Sorita, baie baie welkom Engeltjie. Hoop jy gaan dit geniet. Rabba Shak stem saam met Suster Nanet, die doodheid is hierso. En vanoggend het ek 'n woord van ek is vry, vry, vry. Christus het my vrygemaak. En as ons dink aan die Paaskonferensie, wow, wow, wow. Wie het 'n getuienis van die Paaskonferensie? Wie het 'n getuienis wat sê wat het hy ontvang tydens die Paaskonferensie? Jy kan praat, Pastor. Ek wil net sê ek het 'n doodheid in my gevoel, as ek vir mense bid, dat wat voorheen gebeur het, as ek mense bid, dit nie meer gebeur nie. En ek het die Here gevra, Here, wys my, as ek verkeerd is, wys my wat is dit? En die Here het net vir my gesê, gee jou alles. Ek sê, Here, maar doen. Hy sê, nee, geen oorvloed. Ek sê, Here, maar doen. En hy wys vir my dat ek nie, want sommige tyd by die werk, dan is daar mense wat die Here my wys, ek moet vir hulle bid, dan sê ek nie nou nie. En dan kom die persoon na my toe en sê vir my, kan jy vir my bid? Dan voel ek skaam, ek voel vernederd, want ek het teen God gestaan en God gebyt daai ou en hy kom na my toe. Die Sondag, en hy kom na my toe en hy sê vir my, kan jy vir my bid? En ek sê hierso, en hy sê ja, jy skaam vir jou God. Nee, ek is nie. So, kom aan, ons moet ophou. Ons moet ons alles gee. So ek vanoggend gesê, ek kom hier in met pyn, ek het nou die ander pastoor gesê, daar's 'n paar daar in die konferensie waar ek nie wil kom nie, wat ek regtig, ek het seker, ek het sukkel met die bed net op te kom. Volgende keer moet ek hier na toe ry. Dat elke hobbeltjie wat ek vang, voel ek my hele rug uit mekaar uitskud. Maar as ek hier kom staan, as ek hier instap en ek deur, kom ek met nuwe denke, kom ek nuwe wys, ek kom om te ontvang. En die naweek het ek gekom om te ontvang, en die Here het my Sondagoggend weer gewys. Ek is nog steeds in. Ek het nog van die Here het jy weggevat. Halleluja. Het jy die gees wat jy gegee het, die krag wat jy gegee het, jy het weggevat. En ek het gesê nee. En Sondagoggend het dit vir my gewys. Mense, ons moet net ons alles gee. Sny die wêreld af. Ons is te vinnig om te sê, maar ons is ook mens. Sny die wêreld af. Die slag wat ons oorgegee het aan Jesus, lewe ons mos nie in die mens nie. Sê nie dat ons is nie, ons is in die wêreld, ons is nie deel van die wêreld nie. So gou as wat ons hier mindset reg kry, want dit is hierso. Nie die duiwel nie. Dis jouself. Amen. Hierso, Daar die staan mindset. staan. Ons moet ons mindset reg kry. En ook op mense neerkyk. En mense loop met verskillende besware. Ons moet eerder gaan sê, kom ek help jou. Waar kan ek help? Kom ek bid vir hulle. Ek sê baie keer vir mense, yes, jy kan my sê, maak 'n fout. Maar dan moet jy kom met 'n gebed. Dan moet jy kom en ek wil jou help. Nou moet ek jou help, kom ek vat jou uit. Want as jy kom en jy kom oordeel my, maar jy kom nie om my te help nie, wat doen jy dan? Jy dan judge jy. Maar as jy kom en sê, Boeta, jy gaan verloor. Halleluja. Kan ek saam met jou pad stap? Kan ek help? Mm. Dan doen jy dit. Sodat jy naweek besluit het. Maak nie saak wat nie. Ek Halleluja, wil dat jy vir halleluja, God wees. halleluja. Hy gaan my nie stil maak nie. Sonder Halleluja. oggend hierso, né? Gaan ek vir julle sê, het die Here my weer Amen. ontvlam, met warm aan die brand gemaak weer vir my. Mm. En dit gaan nie terugdraai nie. Hoor jy, duiwel? Ek spreek dit uit vandag, jy sal my nie laat ek Yes, terugdraai. hallelujah. I decided to follow Jesus and I will do it with my whole life. Amen. Everything in me. Come on, let's do it. Yes. Amen. Dan nog iemand? Kom, ek wil nou sien wie van julle is werklik vry. Amen. Halleluja. Nou ja, almal weet ek het teruggekom of terug by Maximum, ek het weer by hulle begin werk. En die kollega wat saam met my werk, hy is bietjie erg. Vloek in die en daai. En met die paaskonferensie, dankie Here, ek kon hier wees. Laat gewerk, maar of laat hier aangekom, maar ek was daarom deel. En ek het ontvang dit wat ek moet ontvang. Yes. Ek het by die werk aangekom die maandag en die kollega van my het uit sy eie vir my gesê, ek kan iets sien wat jy het wat ek ook sien. So kom hier wat ons wat by paaskonferensie en die Here het hard met my gepraat en ek het baie ontvang, met hom gedeel. Dinsdagoggend by die werk gekom, nou dan kry ons nou al ons goedes, ek gaan nou nie uitpraat en alles dit nie. Kry ons goedes wat ons nodig het vir die dag en dan ry ons nou van die werk af. Voordat ons ry sê my kollega vir my, weet jy wat, kan ons net gou by mekaar kom of kan ons net hande vat en net gou bid. Dus ek het met wel uitgesoek. Kyk, ek is maar nie die soetsin mannetjie en ek is eerlik as ek sê, ek is nie soetsin nie, ek het ook my foute. Maar toe hy vir my sê, kom ons bid voordat ons ry en ons vra die seën van die Here oor ons. Toe sê ek iets uitgesond. Sê ek, Yes. Tog, jy hoor, al die lof en eer aan die Here hoor. Amen. Dit is dus Elsa. Hey, hier kom nog 'n preek. Ek wil net weet, ek weet nie hoeveel van julle dit ervaar nie, maar die Here het vir my gewys van hierdie groot pot wat besig is om oor te kom. Amen. Hy het stoom, Amen. hy het alles, maar daar's niemand rondom die pot nie. En dit is vir my 'n bewys dat hier is mense wat daai pot kyk en hulle sien daar die salwing oor daai pot kom en hulle vat dit nie. Yes. En die afgelope naweek wat verby is, het ek 'n koppie gekry wat oorloop. Amen. Ek kan nie vir julle sê, hy borrel nog steeds. Mm. En daai pot wat so borrel, staan vandag hier ook vir elkeen van Halleluja. julle. En daai Halleluja. water is besig om te roer. Dis jou keuse vandag of jy wil inklim en of jy wil buite staan. Wil jy Yes, genesing amen. ontvang of wil jy wegdraai en dieselfde bly? Halleluja. Amen. Dan nog iemand? Niemand nie? Halleluja. Ek sê julle is vry. Ek het so week gevoel vanoggend. Halleluja. Halleluja. Ek dink dit was een van die mees geseënde Paaskonferensies wat ons gehad het. Amen. Ek weet ek het geherken en ek het bely, ek het vir die Here gesê, Here, ek is skuldig en ek het gaan lê voor hom op die grond en ek het gesê, Here, asseblief, vergewe, vergewe. En die Here het my vergewe en ek weet en daarom kan ek vry loop vandag. Daarom kan ek my hande omhoog loop. Daarom kan ek sê, Here, ek is vry, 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 want Christus maak my vry. Halleluja. Amen. Ek wil gou vir ons 'n stukkie lees uit Lukas 17. Luke 17 verse 21, 22. Want jy sien as ons nou hierdie gedeelte kyk en ons kan nou kyk van toe ons die woord bedien het, elkeen se woord, aan die Else wat hierdie stilstemmige vroutjie was, toe sy hier by ons gekom het en ewe skielik het sy ontaard in hierdie magtige vrou wat met 'n woordbediening kom, wat slaan met 'n eysterhand. So kom pastoor Letitia Mama Beer en sy doen dit. Maar die Here sê vir my, toe hy vir my die woord gee, hy sê vir my, ons is soos die Judas wat ons hande saam met hom in die bak steek. En hy daai woord vir my bly hou. Ek wou al die Saterdag aand gesê het, okay, ek gaan nie verder gepreek raak nie, want soos wat die woord uitgekom het, was direk uit die troonkamer het my die Here sê, ek weet van elkeen wat my verraai. Hy het dit vir ons gesê. Hy sê hy weet van elkeen van hulle. Maar en met sy opstanding het daar iets met jou gebeur. Jy het vrygekom. Daar's nie meer 'n bondage om jou nie. Tensy jy het nie gevat het nie. Daarom het ek vir julle gevra op, glo julle in die opstanding? Amen. Amen. Glo julle dat Jesus vir jou opgestaan het? Glo jy dat hy aan daardie kruis jou sonde weggewas het? Glo jy dat hy ook toe hy daai 3 ure rubbish geraak het, dat dit jou sonde was wat ook in hom is, dat jy kan vry wees? As jy kan vry wees, dan gaan jy nie lyk soos of jy by 'n begrafnis is nie. Ek sê jou vandag, so as jy vandag na 'n begrafnis toe gaan, nee, smile hulle meer op 'n begrafnis as wat ek en jy vandag smile. Dit is ongelukkig die wye waarheid. En hy sê in Lukas 17, as ons kyk in vers 21, en hy sê, en hulle sal nie sê nie, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is in jou. Is in julle. Waar is die koninkryk van God? Hy is in my en jou. Leef ek en jy die koninkryk van God? Is ek en jy werklik vry om hierdie koninkryk van Jesus te gaan uitleef? Want ek en jy moes vandag uitbundig gewees het, is asof hierso ewe skielik net 'n doodste tyding oor hierdie kerk gekom het vandag in hierdie kerk. In die naam van Jesus bind ek jou. In die naam van Jesus bestraf ek jou. In die naam van Jesus verwerp ek jou uit hierdie tent uit. Amen. As jy hier gekom het, het jy gekom met 'n gees van God. As jy hier gekom het, jy gekom om te sê, ek is vry, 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 want my God het my vrygemaak, want hy het vir my en vir jou aan die kruis gesterf. Amen. Tensy jy 'n Judas is. En weet wat? Hy het vir Judas gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Amen. En hy sê vandag vir my en vir jou in vers 21, hy sê, want kyk hier, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God, sy koninkryk leef in my en jou. Ek en jy is die mens wat dit moet gaan uitleef. Ek en jy is hierdie persoon wat hierdie opgewondenheid in ons moet hê, wat sê, hoorie, ek wil uitgaan om hierdie woord van God te gaan verkondig, want hy is die God wat my vrygemaak het. Hy is die God wat my verlos het. Hy is die God wat vir my aan die kruis gesterf het. Ons het nie nog nodig om te wag tot die 17de Mei vir ons volgende uitreik nie. Hoekom moet ons wag tot daai tyd toe? Amen. Hoekom kan jy nie ons nie vanoggend gejabula het nie? Hoekom kon ons nie die Here geloof en geprys het soos altyd nie? Hoekom kan ons nie ons hande omhoog gooi nie? Ek het verlede Sondag toe ek vir julle gesê ons sal aangaan en aangaan, en ek sal vir julle Pinkster maak, want ons gaan dans voor die Here en ons gaan die Here se naam groot maak, want dit is wat hy wil hê ek en jy moet doen. Amen. Hy sê in vers 22, en hy sê vir die disippels, daar sal daar kom, wanneer julle sal begeer, hoor mooi, julle sal begeer om een van die dae van die Seun van die mens te sien, en julle sal dit nie sien nie. Weet jy hoekom nie? Want jy het hom nie aangeneem nie. Weet jy hoekom nie? Jy het hom nie geglo nie. Weet jy hoekom nie? Want jy het gesê, Here, jy het nie vir my vrygemaak nie. Here, ek is nog 'n verbond. Ek is nog onder hierdie wette. En die Here sê, as jy onder die wet is, hoe mate gaan jy onder die wet weer? Hy sê, maar ek het gekom om jou vry te maak. Ek het vir jou gesê, ek het jou vrygemaak van enige wet, want my genade is vir jou genoeg. Hy het gesê, ek lig jou uit die dood uit op. Hy sê, want ek het die dood oorwin. Dis nie nodig dat jy dit hoef te doen nie. Yes, amen. Amen. So hoekom is ek en jy dood? Hoekom is ek en jy dood? Kom ons gaan terug, gaan na Johan, waar was ek nou? Na 1 Korintiërs 9. 1 Korintiërs 9, dit gaan ons gedeelte wees vir vandag. Wat ek glo, ons is vry, vry, vry. Daai koortjie sê, ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. Kan jy werklik sing, jy is vry? Let's read from 1 Corinthians 9, from verse 19. Vers 19. Hy sê daar, want alhoewel ek van almal vry was, het ek my aan almal diensbaar gemaak, om soveel van hulle as moontlik te win. Is ek en jy diensbaar? Nou hy my en jou hierdie naweek vrygemaak het. Die Here het dit vir ons gedoen oor die 2000 jaar terug. Ons herdenk dit elke jaar. Ek het vir julle gesê, vir my part kan ons die Paaskonferensie so goed afstel, want daar moet elke dag in jou lewe 'n Paaskonferensie wees. Daar moet elke dag moet hy leef in jou. Nie net op hierdie besondere dag, want ons gaan nou 'n konferensie hou en ons is op 'n high nie. En wanneer jy op die high is, wil jy die Here loop en prys nie. Maar wanneer ek hier uitstap, as ek hierdie mismoedige ouetjie, hierdie jammergat ouetjie, wat myself so jammer en goeder, en maar wanneer ek by God, hoekom? Why you want to be like that? Hoekom as hy vir jou sê, want alhoewel ek van almal vry was, hy sê jy is vry, hy sê, het ek aan almal diensbaar gemaak, soveel as wat ek moontlik kan win. Hoe gaan jy, as jy nie vry is nie, en hoe gaan jy, as jy hierdie dood in jou het, iemand win vir Jesus? Hoe gaan jy vir hom bewys dat jy vrygemaak is? Hoe gaan jy vir hom wys dat hy vir jou gesterf het? Vers 20, hy sê, vir die Jode het ek soos 'n Jood geword, om die Jode te win. O, ek kan nie 'n Jood word, ek kan nie dit nie, want weet jy, nou gaan haal ons gou daai taxi, jy moet nie gelykvormig raak aan soos wat die wêreld jou afskuif. Dit is hoekom jy nooit iemand gaan bereik nie. Jy het nie nodig om soos die wêreld te wees nie, maar jy het nodig om so toe te gaan, om hulle te gaan haal. So jy moet gaan wandel daar. Dit is wat Jesus gedoen het. Jesus het gewandel tussen die sondaars. Hy het nie soos hulle gewees nie. Hy het nie hulle maniere gehad nie. Nee, so daarom wil ek vir jou vandag sê, skuif net gou bietjie weg jou fyngevoeligheid oor, maar ek kan nie gelykvormig raak as wat in die wêreld is nie. Gaan terug. Want as jy nie vrygemaak is deur Jesus en hy het jou gestuur en jy is 'n disipel van hom, het hy vir jou gesê, dan moet jy soos 'n Jood raak, en raak jy 'n Jood en jy begin hulle te bedien en jy begin hulle te wen, want jy is vry, vry, vry. En hy sê verder, hy sê die wat onder die wet is, soos een wat onder die wet is. Het jy al gedink as ons onder die wet was, hoe sou ek en jy geleef het? Dink jy ek en jy sou vandag nog geleef het? Weet wat, ons het mekaar al lank al doodgegooi. Ons gooi nog mekaar nou met klippe. Hoe gaan ons nie mekaar gooi dan nie? Ons gaan kyk. Hy sê verder, hy vers 21, hy sê, wat vir die wat sonder die wet is, soos een wat sonder die wet is. As jy sonder die wet van Jesus, van Moses is, wil ek vandag vir jou sê, wandel in sy genade, want hy het dit vir jou gegee. En die ergste is, jy het dit verniet ontvang. Hy het dit vir jou aan die kruis gaan doen. Amen. Die enigste prys wat ek en jy moet betaal, is om jou hart vir Jesus te gee. Amen. En wanneer jy jou hart vir koning Jesus gee, moet jy opreg wees teenoor hom. Want jy het nodig om 'n pad met hom te kan stap. Jy het nodig om te sê, ek wil 'n disipel wees. Jy het nodig om te sê, Here, lei U my, lei my, Here, lei my. O, halleluja, rabba sharaba kuanda. Hy sê verse, en al is ek nie sonder die wet van God nie, maar onder die wet van Christus, om die wat sonder die wet is te win. Halleluja. Amen. Daardie gebooie van die Here bly nog steeds staan. Daardie gebooie moet in jou ingeplant raak. Iemand het my al gesê, maar pastoor, dit is die 10 gebooie in die Ou Testament. Toe sê ek vir hom, ek is doodreg, hy is. Maar hy is 30 maal meer geskryf in die Nuwe Testament. Gaan soek hom net, bestudeer jou woord. En hy slaan jou harder as wat hy jou geslaan het in Eksodus 20. Dis ongelukkig die waarheid. En hy sê weer verder, vers 22, vir die swakkes het ek soos 'n swakke geword. Wow. Mense, ek wil vandag vir jou vertel, jou hoogmoedigheid gaan jou nêrens bring nie. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie bereid is om te gaan na sy vlak toe nie. Ek weet, ja, waar is Joey hulle, almal wat my ken, van Christientjie hulle, vanaf die dag wat ons hierdie bediening oopgemaak het, toe ek al gekom het, maar ek is nou 'n pastoor, en ek stap in die tent, en ek het die wit en blou tent nog, as jy kan onthou, hoor ek en Christine, en wat is hy oom se naam? Wat ons die gitaar so gespeel het? Oom Teddy, nee. Hoor jy, dan oefen ons daar by hulle huis, en goed, oom, ons kan nie iets skeef sien, en kap ons haar ons. Dan kap hy, so ernstig het hy geraak en goed. En hy sê by Peta, jy moet nou vir jou 'n das dra. Peta, jy moet dit doen, en Peta, jy moet dat doen, en Peta die eerste dag gedoen. Toe ek daar instap, toe sê die Here, is dit hoe jy hierdie mense gaan bereik. Want glo vir my wat ek vandag vir jou vertel, daai mense sê dit is 'n bra gedra wat 3 sizes te klein is. So alles het uitgebeur. Hulle shushu broekie het hulle op die hangkas gestaan om in te klim. Want hulle anders het nie ingekom nie. So as jy nie na sy vlak toe gaan of haar vlak toe gaan om te sê, weet jy wat, ek wil 'n pad met jou stap nie, gaan jy dit nie doen nie. As jy by 'n swakke kom, so presies dieselfde met die barmhartige Samaritaan. As jy nie gaan deel wees van dit nie, het jy hom gemis, het jy hom verbygeloop en jy gaan hom nie weer sien nie. En daarom sê die Here, ek wil vandag vir jou sê, as jy gaan kyk wat hy gesê het in Lukas 17 vers 22, hy het gesê, as daai dag kom en jy gaan hom nie sien nie, is dit verby. Jy gaan verlang na dit. En hoeveel keer verlang ek en jy nie na dit nie? Hoeveel keer verlang ek en jy nie net om in sy teenwoordigheid in te skuif nie? Amen. En dan gaan ek weer vir jou vra, hoekom wil jy dit net op 'n konferensie doen? Hoekom wil jy dit net op 'n konferensie doen? Môre middag 6:00 het ek kerkraadsvergadering. Ek wil vir julle sê, ek is amper lus en sê vir die kerkraad môre aan, daar's geen konferensie verder in hierdie kerk nie. Want elke dag moet 'n konferensie in jou lewe wees. Elke dag, en as daai konferensie in jou lewe kan wees, het jy 'n probleem. Want dan leef God nie in jou nie. Hoekom wil jy net daai eerste 2-3 dae van die konferensie, moet hy in jou leef? Het kan nie so wees nie. Hy sê verder, hy sê, om die swakke te win, vir almal het ek alles geword, om in alle geval sommige te red. Hy het alles geword om jou te gaan red. Hy het gesê, ek doen alles wat jy, as jy 'n dwelmverslaafd is, gaan ek wandel tussen die dwelmverslaafdes. As jy 'n hoer is, gaan ek tussen die hoere wees. As jy wat dit is, 'n Alkoholverslaafdes gaan ek sê nie alkoholverslaafdes nie. Hy het gesê maar ek sal die pad stap om jou te red. Is ek en jy bereid om die pad te stap om iemand te red vir Jesus? Is ek maar jy kan nie, want as jy nie vry is nie. Amen. En toe ek met die Here praat hierdie week oor die woord, hy bly net vir my sê, jy is vry, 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 maar Christus maak my vry. Wil ek vir jou sê, vanoggend toe ek in die bidkamer sit met die woord, toe sê ek, Here, maar wat is ek van vry? Hy sê, ek het jou vrygekoop. Amen. Ek het jou vrygekoop. En jy aanvaar dit nie. Yes. Hy sê, daar is soveel wat sit en sê, ek het dit geaanvaar. Hy sê, wat jou belieg. Ek het jou belieg. Vers 23. En ek doen ter wille van die evangelie, dat ek 'n deelgenoot daarvan kan word. Is jy 'n deelgenoot van die evangelie van Koning Jesus? Is jy? Ons het Sondag, ons het Vrydag aan, Saterdag aan, Sondagoggend bid hier. Wow. Wow. Daar was nie een woord wat uit lyn het is nie. Maar elke woord het so in lyn in geskuif. En as jy het gevat het, wil ek vandag vir jou sê, as jy nog nooit vry was, jy sou jy nou vry gewees het. Amen. Jy sou opgewonde gewees het vir Jesus. Jou probleme sou jou nie geoorheers het nie. Amen. Het sou nie. Ek gaan weer sê wat ek altyd sê. Sagaria 4 vers 6, dis nie 'n maklike teks nie, hoor wat ek julle vertel. Nie deur krag en geweld nie, maar deur sy soetheiligheid. Het is nie maklik nie. Ek het al vir die Here gesê, Here, hierdie teks stink. Want my tyd moet beter, vinniger wees as u tyd. En dit werk nie. Maar hy het gesê, as ek jou vrygemaak het, het ek jou vrygemaak op my tyd. Hy sê, ek het jou rein gemaak op my tyd. Is Nanette, Suster Nanette het vanoggend gesê, Psalm 51 vers 19, as sê vir jou, ja, Here, ontsondig my met hyssop, reinig my met hyssop. Hy kan jou reinig met hyssop. My boetie, my sussie, en ek wil vandag vir jou sê, en as hy jou gereinig het, as hy jou aangeraak het, en ek dink toe sommer dadelik, ek dink ons het oor dit gepraat, daai Sondag, as jy gedink het aan die deurkosyne, wat met die hyssoptakkie, met die bloed besmet, sodat die doodsengel moet verbygaan, maak jou toe met die hyssoptakkie, sodat die doodsengel wat nou in jou leef, kan wyk in die naam van Jesus. Want hy sê, terwyl jy dit in jou gaan leef, het jy 'n dood in jou, het jy doodheid in jou. Ek wil vandag vir jou sê, in die naam van Jesus, hy het gesê, daar is oorwinning in sy bloed, daar is genesing in sy bloed, daar is herstel in sy bloed, in die naam van Jesus. Amen. Hy sê vers 24, weet julle nie, dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop so, dat julle sekerlik dit sal behaal. Het jy het behaal? In die weermag het hulle sê ding van, jou vinnigste man is so vinnig as wat jou stadigste persoon is. Ken julle daai gesegde? En as jy hier vooruit gehardloop het, jy kom half by daai toe, kom maar voor, jy is eerste oor, dan sê jy, ja, gaan jy weer. En jy kon het nooit verstaan, hoekom is jy weer gehardloop het nie. Want jy het nie gewag vir jou maatjies nie. Jy was nie bereid om te help nie. Jy het daar waar jy geval het, wou jy nie opgetel het nie. En ek wil vandag vir jou vertel, as jy gaan kyk na die wedloop van Jesus, as jy op jou eie wil hardloop, my broer en my suster, gaan jy ergens langs die pad verlore gaan. Amen. Ons het mekaar nodig. Amen. Ons het mekaar nodig. Amen. En as ons ergens langs die pad verlore gaan, my broer en my suster, wie gaan jou optel as jy alleen is? Wie gaan jou aanmoedig? Wie gaan jou aanmoedig? Dis tyd. Dis tyd om voor sy voete te kom. Here, hier is ek. Here, raak my aan. Vader, ek glo in one touch. Ek glo in daardie gedeelte waar die Here jou net met een touch kan aanraak, jou lewe kan verander en jou kan vrykoop van dit wat jou probleme is. Amen. En jy moes dit al lank al gedoen het. Ek verstaan nie wat die Here met my probeer sê. Ergens is dit toe met dit kom om vry te raak. En ek wil vandag vir jou vertel, my boetie, my sussie, jy gaan nie sommer vry raak As jy nie voor sy voete gaan nie. Ek dink sommer net aan Maria. Toe sy half voor Jesus se voete gaan lê het. En met haar trane het sy Jesus se voete gewas. Ons het verlede Sondag voete gewas. Ek dink ons kyk te min na ons voete. Ons voete wys vorentoe. As 'n toekoms. Hy wys nie agtertoe. Maar ek en jy wil daar gaan wel. Ek en jy wil in die verlede gaan bly. Ek en jy wil daar gaan lê. Ek en jy wil gaan broei daarso, want dit is te lekker. Want dis wanneer die Jannie jammerheid geite oor uit jou uitkom. Wanneer jy wil bejammer. God sê nee, ek sal vir jou optel. Ek sal jou toemaak met my liefde. Ek sal jou toemaak met my genade. Ek sê wie, hy wil jou vrymaak. Jy het nie nodig om met dood in jou te loop nie. Jy het nodig met 'n opgewondenheid, met 'n gees van opgewondenheid binnekant jou te wees. Hy sê, elkeen wat aan die wedloop deelneem, onthou hom in alles. Wanneer jy in hierdie wedloop is, kan jy nie hardloop sonder Jesus nie. Jy hardloop met hom binne in jou hart. Jy hardloop hom binne met alles wat jy doen. Maar voordat jy wegspring, moet jy weet dat hy is binnekant in jou. Enige atleet glo in homself. Hy weet ek kan die beste doen, want ek het die beste gegee. Dis dieselfde met Jesus. As jy nie jou beste vir Jesus gaan gee nie, hoe gaan jy hierdie wedloop kan hardloop? Hoe gaan jy kan vrykom in sy naam? En as jy hier so 'n oorgawe te maak. Amen. En as jy nie daai oorgawe maak, het jy moeilikheid. Het jy moeilikheid. Verlede naweek, ek kan nie stil staan nie, ek wou net gedans, het julle dit gesien? My ma, ek het gespring, ek het kere gegaan wat ek nooit doen nie, maar ek het net lus. Ek het net lus om voor hierdie God van my te gaan dans, om te aanbid, en om te sê, Here, hier is ek, gebruik my magtig in die naam van Jesus. Maar weer eens, dan sê ek vir jou, en elkeen wat aan 'n wedloop deelneem, onthou hom in alles. Onthou ons vir God in al ons dinge. Want ons lewe is 'n wedloop. Ons lewe is 'n wedloop. Partykeer word ons getrip. Jy val oor jou eie voete. Jy val jou mondstuk, jy val jou tande uit. Maar weet jy wat? Jesus stel jou weer op. Amen. Jesus stel jou weer op. Hy sê verder, hulle nogal om die werklike krans te ontvang, maar ons die onverwerklike. Wat se krans wil jy hê? Wat se prys wil jy hê? Ek wil die ewige lewe hê. Ek wil daardie wenpaal behaal wat die ewige lewe beerwe. Ek wil in daardie wedloop wees wat ek weet wanneer ek oor daai wenpaal gaan, dan gaan ek by Jesus wees. Amen. Wie van ek en jy kan vandag met sekerheid sê ons gaan na hom toe? As hy nou kom. Nou. Wie van ek en jy kan dit sê? Ek dink is maar die beste wat die woord sê, ons moet streef na heiligmaking. Want ek en jy gaan dit nooit wat ek wil volmaak nie. So ek wil vandag vir jou sê, as jy nie gaan streef na dit nie, as jy nie gaan streef na hierdie heiligmaking toe nie, om hierdie om daardie wedloop te kan hardloop, om te sê, Here, ek wil hierdie kroon van U ontvang in die naam van Jesus nie. En wanneer jy hierdie kroon van Jesus ontvang, wat doen jy met hom? Want ek en jy het reeds 'n kroon ontvang, die dag toe jy hom aangeneem het as jou saligmaker en verlosser. Ek en jy het hom reeds ontvang, die dag toe hy vir ons aan die kruis gesterf het. Die dag toe hy gesê het, dit is volbring, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Vader, dit is volbring. Toe het hy gesê, ek gee vir jou klare kroon. En weet wat? Hy het ook 'n kroon gekry. Het julle geweet? 'n Doringkroon. Wat se kroon gee hy vir my en jou? Hy gee jou nie 'n doringkroon nie. Dis ek en jy wat verruil vir 'n doringkroon. Ja. Ek en jy verruil het vir 'n doringkroon. So wat se wedloop hardloop ek en jy werklik? Wat se wedloop? Ek glo in lofprysing, ek glo in aanbidding, ek glo in worship. Julle, I worship, worship, worship. Want hoe nader jy aan God beweeg, hoe meer is die kettinge besig om af te val. Hoe nader jy aan God beweeg, hoe meer is die boeie besig om af te val. Amen. En net voor ons 'n deurbraak kry, dan gee ons op. Dis die waarheid. Ek was daar. Ag nee, Here, ek is nou te lank op my knieë. Ek staan maar op. Ons moes nog net een tree uitgehou het. En as ons een tree uitgehou het, het jy daai oorwinning behaal. Jy het daar uitgestap en jy is die vryste mens wat daar ooit kan wees. Hoor wat ek vandag vir jou sê, niemand kan jou terugvat na daai plek toe nie behalwe jy jouself. Daarom sê Romeine 8, ons kan dit gaan lees want och, dis my favourite. Dit was my heel eerste preek wat ek met Dominee Stoemke daai jare op die grens uitgewerk het. Julle Christus Stoemke, jy's daar net te naaf, julle kan hom gaan vra. Hoor net wat sê. Dis die oorwinningslied. Hy sê, wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen jou wees? Hy sê, hy wat self sy eie seun gespaar het nie, maar vir ons almal oorgegee het, sodat hy wat saam met hom ons ook alles genadiglik skenk. Wie sal die beskuldigings inbring? Amen. Niemand kan daai goed inbring nie. Dis jy wat dit toelaat. Sny dit af, sny dit af. Amen. Is daar nie 'n koortjie wat sê sny dit af nie? Ja. Sny dit af, sny dit af. Ja. Sny dit af. Jy weet daai Valiant poppies. Daar wat agter die Valiant is. Sny dit af, sny dit af. Hak vas man. Hak vas. Hy sê vers 33, wie sal die beskuldigings inbring teen die uitverkorenes van God? Niemand kan dit doen nie. Ek sê vandag vir jou in die naam van Jesus, tensy jy dit aanvaar. Amen. Want hy sê vir jou verder, God is die wat regverdig maak. Wie is die wat oordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog. Kom ons gaan net so verder. Hy sê, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Amen. Wie? Heerlik nie, daar is jy jouself. Ja. Jouself. Jy jouself. Maar wie wat, dis Christine se skuld dat ek is wat ek is. Dis Elsa se skuld omdat sy soetjies spoek is binne sy preek en ek slaap. Dit is. Dis Norman se skuld omdat ek pap ek is. Verstaan? Hy sê, wie kan jou skei van die liefde van God? Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of swaard. Ek wil hierdie goed vir jou lees, want ek en jy neem dit nie in nie. Soos geskrywe is, om u ontwil word ons elke hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars in Christus. Amen. Is jy oorwinnaar? Want as jy oorwinnaar is, is jy vry. Wie is jy vry nie? As jy oorwinnaar is, jy vry. Hy sê verder, hy sê, want ek is verseker dat geen dood of geen lewe of engel of owerhede of mag of teenwoordige dinge of die hoogte of die diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei. Kom ons vat die woordjie ons uit, wat my sal kan skei van die liefde van God. Ek weier. Ek weier. Weier jy? Vat jy jou liefde terug van Jesus? Dis jou keuse. Want ek wil vandag vir jou sê, jy gaan nooit vry wees. Ek en jy gaan terug na Lukas toe. Wat hy gesê het. En dan sy disippels, en hy sê aan Piet, en hy sê aan Norman, en hy sê aan Sorita, en hy sê aan Christine, en hy sê aan Nanette en Juliet, en hy sê, daar kom daar wanneer julle het sal begeer, om een van die dae van die Seun van die mens te sien, en julle sal dit nie sien. Ek en jy mis dit. Want ons het ons nie laat vrymaak. Het jou gedooi. Die naweek wat verby is, toe nooi hy jou. Matteus Romeine 6 vers 4, toe sê hy vir my, kom saam met my en word gedoop. Kom sterf saam met my, maar ek wil nie saam met hom sterf nie. Want hoekom wil ek doodgaan? Want dit wat ek nou in my lewe het, is lekker. Hy Hy sê al wat ek vra van jou, sterf net een keer saam met my. Sterf net een keer saam met my. Moenie laat iemand jou joy steel. Help. My God sê het vir my nou. Hy sê vir my, en ek het geskrik toe ek vanoggend vers 22 lees, en hy sê, en die seun van die mens te sien, en julle sal dit nie sien. Hoor hoe waarsku my vir my en jou. Ons sal dit nie sien. Jy gaan dit miskien sien, maar ek gaan dit nie sien. As ek hierdie dinge in my lewe gaan toelaat, dat ek weier. Jy het hierdie voorreg. Jy het dit. Hy sê vir my in Romeine, die oorwinningslied, as hoekom hy genoem word die oorwinningslied. En daardie oorwinningslied moet in jou lewe leef. Daardie oorwinningslied is hy wat jy gaan uitleef na buitekant toe. Want wat gaan jy vir daai mense daar buitekant vertel? As jy hulle vir hulle vertel, jy is vry, vry, vry. Hoe gaan Jesus sy liefde aan hulle openbaar? Gaan jy vir hom kan vertel? Geen dood, geen engele, geen owerhede, al magte en al die dergelike dinge gaan hom kan skei nie. Is dit so? Ja, dit is so, want hoe lyk jy so? Hoe lyk jy so? Ek dink ons het net alweer tyd nodig om terug te kom by sy voete. Ek dink ek en jy het tyd nodig om net om weer te gaan begin aanbid. Vers 27 in 1 Korintiërs 9. Hy sê, maar ek kastei my liggaam. Ek maak my liggaam seer. Jesus se liggaam is gebreek gewees vir my en jou, om ons vry te maak. En wat sê, maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar. Is jy diensbaar vir God? 1 Korintiërs 9:27. Hy sê, maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, self verwerplik sou word nie. Harde woorde. En sodra ons aangevat raak, wat doen ek en jy? Hardloop jy altyd weg hier, want ons wil altyd nog so 'n houtjie inkry vir jou wys hoor, ek is een, ek kan een harder slaan as wat jy slaan. Ja. Here, vat hierdie liggaam van my. Here, maak hom diensbaar, dat hulle kan sien en ek vir ander mense bedien hier in my lewe. Want hy het nou vir my in Romeine beloof, niks kan my skei van sy liefde nie. As net een persoon, as jy jouself. And that is a choice. And that is a choice. Ek weet ek is 'n plaat wat vasgekop het. Jou lewe is 'n keuse. Jou keuse is jou keuse. Niemand kan dit vir jou maak nie. So wat is jou keuse? Wat is jou keuse? Morbied, dood of vry en verlig saam met Jesus. Toe Mama Beer so gepraat het Saterdag aand en sy praat van die 352 of 51 getal en sy praat van die 9, ons praat van die 39 houe. Kom ons kom net terug na die 39 houe toe. En die 39 houe staan vir die 39 hoofsiektes in ons lewens. En ons dink, en ek dink daaraan, ek en jy mou net as ons 'n hoesie het. Want as ons hoes, dan is ons borseer. Of as ons kopseer het. Of as ons kopseer het. Jy weet, hier is 'n paar drankereksie in hierdie gemeente. Christine, hoeveel pille drink jy nou op 'n dag? 40. Joey drink 66. Juliet 900. Kopseer. Hoekom vra jy nie vir die Here om dit aan te raak nie? Dit is nou maar net 'n joke. Maar verstaan wat ek bedoel? Dit is wat Jesus wil hê. Hy het daai houe vir my en vir jou gevat om sodat ek en jy kan vry wees. Maar nee Here, ek kan nie vry raak nie want Here, ek het dit nog in my lewe. Here, ek het nog dit in my lewe. Here, ek het nog dit en ek het nog dat. En dan is ek en jy vry. Wanneer maak ons die oorgawe om te sê ek wil vry wees? Wanneer maak ek en jy daai oorgawe? Dis nie maklik. Alles is moontlik. Hy wil hê jy moet vry wees. Hy wil hê jy moet 'n pad met hom stap. Hy wil hê jy moet hand aan hand met hom stap, want hy sê ek is jou bruidegom. Want jy is my bruid. Verlede Sondag toe Joey weer so dans met daai vlerke en ek kyk en so en ek dink toe by myself, wow. Wow. Lange terug na my vrou toe sy gedans het met daardie vlerke. Wat klink me in white salad wat Joey gedans het of Only the Blood. En ek dink by myself, Here, met daai vlerke beweeg ons die Gees van God. En dis hoekom ek gevra het wanneer daar geprys en worship is, gebruik julle vlae, begin die Gees van die Here te beweeg, want dit is wanneer ek en jy begin vry raak, dis wanneer die Gees van God begin beweeg tussen my en jou, en dit is wanneer hy op my en by jou kan kom stil staan en te sê dat ek jou bedien. Maar ons doen dit nie. Daar moet altyd gevra raak, daar moet altyd gesmeek raak. Daar kom niks uit ons eie uit nie. Daar kom nie 'n ding sê spontaan, daar is nie regte woord spontaniteit. Jy's reg daaroor. Hè? Daai spontaniteit wat te sê, hoor jy, ek wil dit vir Jesus doen. Ek wil dit vir Jesus doen. Ek beloof vir julle, julle kan baie keer daar in my bidkamer gaan by my werk. As jy daar ingaan, ek kan nie stil staan nie, ek wil net die Here loop, want ek kan ook dat my man se chommies op daai plek. Ek beloof vir julle. Dis die wonderlikste gevoel om daar in te kan stap en jy is vry en jy kan hier die Here loof en prys en jy kan sy naam groot maak, jy kan haleluja skree. Glo vir my, ek gee nie hel om wie om my is daar binne in die kantore nie. Hulle kan my maar hoor, ek het vir hulle gesê ek invite julle om saam met my te kom. Want hoe meer ons gaan weet, hoe groter die eenheid is, hoe sterker is die mag. En wanneer daar mag is, is daar krag. En wanneer daar krag is, is daar gees. En wanneer daar gees is, is dit God wat daar is. Maar ek en jy gebruik het, en dis hartseer. Want ons wil nie vry wees. Ja. Ons wil nie vry wees. Partykeer sê ek vir die Here, het julle al op 'n punt gekom, ek het julle vertel, ek het so lank in afsondering was, en die Here vir my kom gesê het, ja, die antwoord, en sê vir my, ja, jy is die probleem. Sê ek vir hom, Here, dis nie regte antwoord, toe gaan ek weer terug na my binnekamer toe, en elke keer kom en sê, jy is die probleem. Jy staan in die pad van die mense wat na my toe kom. Jy wil altyd dit doen, jy wil altyd, dis nie lekker om dit te hoor. Maar soms moet ons dit hoor, om ons fokus terug te kry na Jesus toe. Om ons fokus te bring om in lyn van hom te kom. Is jy in lyn met God? Is jy vry om saam met hom te beweeg? Sien jy kans? Waar is hy song? Ek sien kans vir môre. Ek sien kans vir môre. Ek sien kans vir môre. Ek kan nie sing, omdat hy leef. Sien jy kans vir môre? Ek wil jou vandag vra. Sien jy werklik kans vir môre? Jesus sê hy wil jou vandag vrymaak. Hy wil daai dood wat nou in jou is, wil hy wegvat. One touch. One touch. Just allow him to do it. Net daar waar jy sit. Net daar waar jy sit. Of nee, kom ons, as jy voel daar's doodheid in jou, as jy voel daar's restaurasie werk, kom ons kom bietjie hier voor. Kom sê, Here, asseblief, Dit wat vanoggend gebeur het is klaar. Dit gebeur nie weer in my lewe nie. Daai doodheid is nie meer hierso nie. Ek is 'n opgewonde mens want ek is vrygekoop deur die bloed van die lam en U het my vrygemaak want Christus leef in my. Amen. Christus leef in my. En jy kan dit doen. Jy kan dit doen. Is daar nie daai haleluja song nie? Of nee. The Master is calling. Asseblief. Asseblief. Ek wil julle nooi vandag. En ek beloof vir julle, hierdie hele week praat die Here met my oor hierdie gedeelte van jy is vry, vry, vry. En Christus het jou vrygemaak. Maar dit gaan alles oor aanvaarding. Yes. Aanvaar ek dit in my lewe? Jy het nodig om voor Jesus se voete te kom. Nie voor my voete of iemand anders se voete nie, voor Jesus se voete. En vir hom te sê, Here, hier is ek. You touch me today. You touch me today. Lord, that is why I'm here. I want to be touched by your Spirit. And know the Spirit of the Lord is dwelling among us. He is here. He's here. Amen. If you don't feel it, you don't open. Amen. So what do I should do? Open your heart. He's calling you today. The Master is calling. Ek weet nie of dit is presies wat die Here wil gehad het nie. Maar ek weet hy het gesê, ons moet vrykom. Want hy wil ons uitstuur om te gaan werk. Hy wil ons uitstuur om te gaan werk. En hy kan ons nie gebruik nie. Hy kan ons nie gebruik nie. Want ons is nie bereid om diensbaar te maak nie. Maar sodra ek diensbaar is, dan kom iemand en hy tja, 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 tja. En dan maak jy jou oop. Wees het, kom jy net in gesprek met koning Jesus. Sê, Here, vanoggend wil ek net by U wees. Here, vanoggend wil ek net hê U moet my aanraak. Asseblief, koning Jesus. Here, ek wil vir die Jode, laat soos 'n Jood wees om hulle te gaan wen vir U, Here. Here, vir daai siekes wil ek onder daai siekes inbeweeg, Here. Laat my hande kan uitsteek, dat ek kan bid vir hulle, Here, en genesing sal bewerkstellig wees, Here. Here, en as hy swak is, as hy wil opgee, Here, moet my lewe gaan getuig, Here, van die opstanding, van moed, van die genade. Here, baie keer dink ek om hier voor te staan en die woord te bedien, is net maklik, Here. Ek bedien dit wat U vir my gee, Here. Maar Vader, die ergste is, Here, dit is so van toepassing op my eie lewe. Want almal dink hierdie man wat hier voor staan, die pastoor, die priester, die predikant, wat ook al, die evangelis, want die profeet, net wat jy hom wil noem. Here, ons dink altyd, Here, hierdie is hierdie perfekte mense, Here. En dan is hulle ook die mense wat die meeste probleme het. Maar Here, in Romans 8, you tell us. Jy sê vir ons, Here, in Romans 8, hy sê, want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van die Here. Ek wil eintlik vir jou vandag sê, skuif dit uit jou lewe uit wat jou potjie. Skuif dit uit jou lewe uit wat jou trip. Skuif dit wat uit jou lewe uit, want terwyl jy daai wedloop is, onthou julle, in rugby en hardloop agter mekaar, ruk hom so aan die trui en trek hom terug en sê, hey, kom bietjie terug. Skuif hom uit jou lewe uit. Vat die oorwinning in Christus. Vat daai oorwinning. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Hy sê, of weet ons dan nie, hulle wat God liefhet, alles ten goeie gaan meewerk. Here, dis nie die waarheid nie. Ek weet dis nie die waarheid nie, want dis omdat ek en jy nie glo in daai waarheid nie. Is omdat ek en jy dit nou gedoen wil hê, nou. Maar God sê my tyd. My tyd. Waar staan jy met Jesus? Waar staan jy met Jesus? Kan jy jou hande oplig en sê, Here, ek is vry? As jy verseker is jy is vry, kom staan op. As jy verseker is jy is vry, staan. Ek dink dan sing ek en jy daai koortjie a cappella, ek is vry, vry, want Christus maak my vry. Maar net as jy vry is. Net as jy vry is. Halleluja. Is jy reg? Ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eers was ek blind, maar nou is ek nie. Dan ek is vry, vry, vry. Ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry. Kom weer 'n keer. Ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. Kan jy het bely? Kan jy het bely vandag dat jy vry is? Halleluja. Amen. Halleluja. Ek wil vandag vir jou bemoedigende woord gee, my broer en my sussie. Gaan bestudeer Romeine 8, die oorwinningslied. Dis 'n belofte, en een van die grootste beloftes wat hy ooit gemaak het. Wat hy vir jou sê, wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Niemand kan teen ons wees. Want jou God is vir jou. Halleluja. Amen. Here, ek hoop, Here, hierdie woord wat U vir my gegee het, het ek vir U reg ingebring. Want die druk het en die druk het en die druk het, Here. U weet ek het al weggeskram van dit af, en bring U het weer terug, Koning Jesus. Maar sê U vir my, kom jy maar weer bietjie terug. Want dit is waar ek jou wil hê. Ek wil U loof en ek wil U prys. Here, dankie dat ons ons hande omhoog kan gooi en sê, Here, ons is vry, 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 want U het dit vir ons bewerkstellig, Here. Here, dankie dat ons kan erken, dit is U, Here, en niemand anders nie. Here, maar die belangrikste aspek is, Here, is om U te erken in ons lewens, Here. Om te erken dat U wat U vir ons gedoen het, Here. Dit te bely met ons mond, Here. Hierdie tweesnydende swaard van 'n tong, Here, dat hy sal uitkom en hy gaan lewe spreek, Here. Hy gaan spreek van die woord van God. Hy gaan spreek van die vryheid wat U vir ons gebewerkstellig het. Hy gaan spreek van dit wat U gedoen het aan die kruis, Here. En hy gaan spreek van waar U opgestaan het, want die graf is leeg. Here, sonder U sou ons dit nooit kan doen. Dankie vir hulle, Here, wat die tyd uitgekoop het, Here, om saam met ons by mekaar te kan wees, saam te kan kom het, Here, en te kan sê, ek wil saam met U op pad stap. Here, hier waar ons, jy kan niemand dwing nie, jy kan nie met iemand op 'n kant staan nie, Here, maar die mooiste gedeelte is, Here, U kan dit doen met one touch. U kan daai mindset verander. Vanoggend toe ons gebid het, Here, toe vra ek, Here, verander ons mindsets. Here, neem ons minds gevangenskap, want hierdie mind van ons is die mind, Here, wat ons vat na verderf toe, Here. Want ons laat toe dat hy met ons woer speel. Maar ek het gekies, Here. Die mindset van die Heilige Gees. En laat hierdie mindset van die Heilige Gees, Here, in U wandel. In U wandel, Here. So ek vra U vandag, Koning Jesus, wat nog julle minds verander het. You touch him this morning. I want you just to touch them, Lord. One touch, one touch. Here, baie keer ek het nou so rukkie terug gehoor, toe iemand met my gepraat het, toe sê hulle, ja, pastoor, al wat julle wil oor praat is oor verskonings. Julle wil dit en julle wil dat. Here, maar dit is waaruit ons lewens bestaan. Is verskonings om onsself te regverdig. Wanneer bring ons U na vore, Here? Wanneer begin ons U te regverdig in ons lewens? Wanneer staan ons bietjie terug laat U nader kom, Here? Maar dis wat ek wil hê, Koning Jesus. I want to walk the walk with Jesus Christ. Hy koortjie wat sê, I have decided to follow Jesus, not turning back, not turning back. Here, dit is so awesome koortjie, maar is een van die moeilikste koortjies om uit te voer, Here. Want as jy verder gaan, dan sê hy vir jou, the cross before me and the world behind me. Here, ons swaai dit so maklik om. That the world is before us and the cross is behind us. O Here, by baie gevalle is die kruis agter my, want die kruis is leeg, want U hang nie meer nie, Here, want U het opgestaan. Daarom is ek vry. Daarom kan ek beweeg. Maar wat my bekommerd maak, Here, o Here, Tarabasharababakawanda, is daar die gedeelte in Lukas 17:22 wat sê daar gaan 'n dag kom wat ons gaan verlang om in die teenwoordigheid van U te gaan wees, en ons sal dit nie sien nie. Ons sal dit nie sien nie, Here. Maar ek wil hê, Here, U moet my help. Want ek wil dit nie mis nie, Koning Jesus. I don't want to miss it, Lord. I don't want to miss it. You touch this morning, Lord, you touch. Maak hulle gemoed ligter. Here, want U sê, U las is ligter. Kom na my toe, almal wat bemoeid en belas is. Maar Here, is daar nog 'n plekkie in die lewe vir my? Here, want daar is soveel mense wat na U toe kom, maar Here, is daar nog net een plekkie? Net een plek. Hoe sal ek sê, soos Mama Beer sê, Pastoor Penny met sy taxi. Here, het U ook 'n taxi wat nog een sitplek vir my is, Here? Sit net nou met ons aan die bestuur van die taxi, Here, dat ek kan ordentlik ry. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. You are calling, Lord, the Master is calling, the Master is calling. Terwyl ons so innig is, Here, wil ek sommer bid vir Ryan en vir Angie, Here, ek bid vir klein Adriel, Here, wat so siek is. Ek bid vir hulle omstandighede. Ek bid vir Angie wat haar werk verloor het, Here. Ek vra, Here, U help hulle, U tel hulle op. Here, U weet, hulle is getroue mense aan U, Koning Jesus. Ek breek daai siektes in die naam van Jesus. Ek spreek lewe in oorvloed, Here. Rabasharababakawanda. Here, ek dink aan Tannie Hetty. Ek dink aan oom Mani, wat so die mekaar raak, Here, van die Alzheimer's. Here, ek kry ons so jammer, as ek net aan myself dink, hoe ek al gevoel met my geheue, Here, hoe moet hy nie voel, Here? So verlore. Dat dink ek nie eens aan Pastoor Sarita se moeder nie, met oupa Nols nie. Here, daar is soveel van ons wat siek is, Here. Dit gaan nie net oor 'n griep of 'n virus of wat ook al, Here. Dis genesing wat moet bewerkstellig raak in hierdie tempel van U, Here. Miskien is dit weer tyd, Here, dat U in ons lewens inkom. Here, maar U moet, ek het al gesê, Here, U moet rof en onbeskof raak, Here. Sê soos ons Stolla sê, Here, ek is 'n rekkie en ek is rof en ek is onbeskof. En die stap in ons lewens is, klap ons, Here. Ruk ons vooruit daar. Maak ons wakker, Here. Maak ons wakker. En soos wat U in daai tempel ingestap het, en het al hierdie tafels omgegooi, die geldwisselaar, die diere, die duiwe, alles uitgejaag. Jaag dit uit ons lewens uit. Amen. Jaag dit uit, Here. Halleluja. Halleluja. Here, ons het dit nodig. Ons het dit nodig, Here. Ek bring die EFCHL Ministry Care Center na U toe vandag. En ek bind elke werk van die vyand, demoniese mag, jou dood, ruk ek, want jy is reeds oorwin aan die kruis. My God het jou geoorwin. Die dood is oorwin in 'n diep slaap. En ons kan opstaan. En wanneer jy slaap, raak jy wakker, jy staan op. Dis wat my God gedoen het vir my en jou. You touch this morning, Lord, you touch. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Lord, pick us up, pick up, pick us up, pick us up. We need it, Lord, we need it. You are so worthy, Lord, so worthy, so worthy. Yes, Koning, yes. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hy koortjie wat sê, U is waardig om boek te oor, Here, ek is so mal oor dit, om dit te kan sê, want U het my, waardig gevind om my lief te hê. Om my duur te betaal met U bloed vir my liggaam, my lewe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Send down the rain. Send us the rain, Lord. Send it, send it, send it. Send us that latter rain. Send us the Holy Spirit, Lord. Send us the Holy Spirit. We need that Holy Spirit, Lord. Sometimes we misplace the Holy Spirit. That's what we do, Lord. We misplace it so that we can bring back the world in our lives. As het Koning Jesus. Here, seën nou waar ons uit mekaar uit sal gaan. Bring ons vanaand 6 uur weer terug by mekaar, Here. Om meer van die woord te kan leer. Meer van die woord kan ontvang. Daar waar ons die naam gaan groot maak, Here. Met prys en worship vanaand. Ons net, Here, U weet hoe ons net is. Ons weer lekker saam gaan bid. Miskien is daar iets wat ons moet gaan oordink, Here. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Dankie daarvoor, Koning. Dankie daarvoor. U is, U was en sal altyd wees. Seën elkeen nou van hulle, Here, wat in hulle eie verskillende rigting sal gaan. Beskerm hulle, Here, maak hulle toe op die kom met U bloed. Ek seël ons opnuut af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Ons dank U daarvoor, Here. Ons dank U, ons dank U. Ons bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. Halleluja, halleluja. Amen en amen. Halleluja. Baie dankie. Nog afkondigings, Dinsdag aand. bietjie Bybelstudie. Amen. Bring julle versies. Kom ons sit saam om die tafel en ons gesels daaroor. Dan Woensdag aand weer in die huis van die Here. Gaan ons lekker bid. Geen verskonings nie. Die storm kan buite wees, ons gaan vrede in die tent hê, okay? Amen. Amen. Right. En dan maar nommer 4. Wat ek sal nou vir ons sê. En dan vra ons net vir die susters om 'n bietjie agter te bly. Joey wil met julle gesels. Ons gesels, kies. Deel van aan julle. En dan Sondag kom ons weer in die huis van die Here. Doen ons dit weer van voor af. Weer. Dag nommer 1 van die week. Okay. En dan enigiets anders wat ek nou gemis het. Leiersvergadering nou Maandag, 6:00 in die laatvisie, Frikkie, in die laatvisie. En dan ons 'n bietjie lekker kuier. Ja, Frikkie wil gou iets sê oor die manne. Hey manne, ja, Saterdag is weer eerste Saterdag van die maand. Maar ek het nou gekyk op die weer, hulle voorspel weer reën vir daai dag. En Vrydag aand is 95% reën. Pastor Terry, as dit reg is, kan ons dalk die aand van tevore net 'n call maak of ons dit gaan bywoon. Nou, daar nie ons kom en dit reën nie. Ok, ek sal op die groep daar net adverteer vir almal. Of wanneer ons moet hom kom haal en ons gaan, laat weet my net. Ok, baie dankie julle. Dankie nou net. Nou sien ons julle vanaand. Wees geseënd. Kom terug met 'n goeie hart. En ek dink gaan ons groot. Groter is nou. Amen. Kan ons 'n liedjie sing dat ons kan offergawes opneem? Offergawes? Julle liedjie sing. Give us a jabula so that we can lekker jabula 'n bietjie. Stel dat ons weer Dinsdag terug is. Ons gaan weer aan die koninkryk. Pastor Assel vra my nou wat se vers moet hulle bymekaar kry. Is nog steeds dieselfde. Ons praat oor die koninkryk van God. So kom ons steeds met daai verse en ek hoop julle gaan nou ekstra wys as dit julle reeds bymekaar het. So baie. Kom ons eindig met 'n Hy my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar nou.